Hoi jullie, ek is Loukie Lewis, aanbieder van Vaskap. Op Vaskap is ons altijd onder druk als we uitgaan om een vis te vangen. Ons beperkte tijd en ons gebruik net die beste aase, beste moeties en dus Supercast. Elke program wat ons hengel, hengel ons net met Supercast. So as jy suksesvol behaal, gebruik Supercast want hulle borg ons en is eenvoudig die beste wat daar is. Vaskappers, ons hengel vandag bykie hier by my huis en die enigste rede hoekom ek weer by my huis hengel. Ons was op pad Valdam toe vanoggend en die persoon wat saam met my so gehengel het vir die dag, gelukkig bel hy my, ek is al de anker eens dorp getrek hier van Rustenburgse kant af, toe bel hy vir my en hy sê vir my, hoor hier Loukie, moet nie meer kom nie, dit reen katte en honde hier by die Valdam. En toe bel ek vir Tersus, my kameraman, en ek sê, Boeta, draai na my huis toe, ons gaan daar skiet, daar weet ek, al reen het, kan ons onder die dak sit. Maar een program moet gedoen word, want laas week het was al een nieuwe program wat uitgegaan het nie, en daar was een paar van julle wat ongelukkig oor was, wat te verstaan is. Maar ons is hier vandag, en die focus van vandagse program is, ons gaan een bykie vir julle wys, dit is die nieuwe seisoen. Soos julle kan sien, die water het baie warmer as wat het een maand terug was, ons staan in die water in Engel. Nieuwe seisoen is die lengte, en net wat ons vir julle in die winter gedoen het. Ons het vir julle in die begin van die winter gewys, wat se type wintersasies kan julle gaan gebruik. Die mense het dit gaan gebruik en hulle het vir ons op Facebook boodskappe gestuur, hulle het vir ons SMS'e en e-posse gestuur en gesê, dankie ons moet dit asseblief weer doen. En nou is ons vandag, ons doen dit weer. Nou aan die begin van die lengte, wanneer jou watertemperatuur begin optel, meeste van jou vis het eiers gevorm dier die winter en hulle, as hy watertemperatuur die rechte temperatuur raak, dan begin jou visse spawn. Nou, wat gebruik ons om visse in die spawn te vang? Ons baie mense wat dink, jy kan nie visse in die spawn vang. Ons het laatste jaar ook gedoen. Iets wat vir my persoonlijk baie goed werk in die begin van die lente en die spawn seisoen soos wat ons het doen, is goed vir enige product wat een mask geer het. Julle moet maar my troetel dier hier achter verskoon. Soos ek gesê het, enige iets wat een mask geer het. Nou, mask geer in die Supercast reeks is goed soos Triple D, Kiana, Fatikaki, Ebony en Gotcha. Dit is 5 goed wat ek so vinnig aan kan dink, Sweet 16 kom al by 6e ding. Maar wat ek vandag gaan doen, ek gaan in hierdie program gaan ek concentreer om raai goeiekies te hengel. Hierop, bykie Kiana, bykie skoon duivelstrek. Duivelstrek is een ander ding wat baie goed werk. Ek nog nooit in my eie dame duivelstrek gehengel nie. Maar ek weet, is een ding wat goed werk hierdie tyd van die jaar. En ek weet, die karpies het redelijk eiers. En as het vandag reen, het ons dalk moeilikheid, dan gaan hulle spawn. So, kom ons gooi in. Kyk of ons een vis of twee kan vang. Terwyl ek hierdie stok reg maak en laat hy die visie kan vang, ons damespaal hengelspan het vir die eerste keer in die geskiedenis van hengel in Suid-Afrika een medaille gewen op die wereldkampioenskappe. Kom ons gaan gauw lughawe toe, gaan verwelkom ons hulle terug en as ons terugkom, dan vang ons een paar visse. Sien julle op die lughawe. Ons is hier by O.R. Tambo Internationale Lughawe en die rede hoekom ons hier so is, ons damespaal hengelspan het vir die eerste keer in die geskiedenis een medaille op die wereldkampioenskappe gewen. Hulle het een silver medaille gewen, hulle het bykie in Holland gaan hengel en ons is hier om hulle terug te verwelkom. Hulle doen het altyd vir ons, die karpouwens. So ons is hier en ons is baie trots op hulle. Ons wacht dat hulle uitkom, maar gaan ons bykie met hulle gesels. Werner het ook in een charity match daar oor kan deelgeneem, waar hy baie goed gedoen het. So wacht dat hulle uitkom, dan gaan ons lekker met hulle gesels en hoor hoe dit daar aan die kant gegaan. Terwyl ons hier staan, is hier van my ander maats wat ook hier aangekom het. Andries, kom staan bykie nader hier so. Andries Marie, ook een lid van ons karpspan. Hallo Andries. Hallo Loukie, gaan het goed? Goed, dankie maat. Andries, hulle is op pad Italië toe om in die wereld karp hengel kampioenskappe te gaan deelneem, maar dit is nou die professionele ene, nee? Ja, dit is heeltemaal reg, Loukie. Ons vlieg 20 voor 2, so is om en in. Daar sê, Andries, sê gauw vir die kijkers, waar toe gaan julle en wie gaan allemaal saam met julle? Ons gaan Lake Bolsena toe, dis in Italië, so omtrent 200 kilo's van Rome af.
Dit is een ou krater, vulkaankrater wat groot meer geword het waar ons gaan engel. Die aantal ouens wat saam met ons gaan, ons is soos, as ek nou reg kan, dit is ons 5 pare wat gaan deelneem aan die competitie. Ah, dis lekker, maar dis nou nie die, die FIPS ene nie, dis die professionele ene. En dis nou die ouens wat aan die Kaap Classic deelgeneem het by Tzaneendam wat nou daan toe gaan. Ja, dis heeltemal reg. So, ons hengel so'n bietjie anderste reels waar ons die bootjies en so kan gebruik. Die manne het gekwalificeer by Tzaneen en hulle gaan nou saam met ons met die geleentheid, ja. Boeta, sterkte. Ek weet julle gaan gatskop. Gaan geniet en bring vir ons foto's van groot karpe en medailles terug. Baie dankie, Loukie. Sterkte vir julle ook verder. Nou sê dankie julle, kom keer lekker saam verder. Ons wag dat hulle uitkom. Dan sê ons vir hulle welkom en ons wens hulle geluk. Ah, sê, hier kom hulle nou, so kom ons gaan sommer die eerste ou wat deurkom gryp en met hom gesels. Ek dink ons gaan bietjie met Werner en Annetjie gesels, so kom ons hoor of die mense hulle lekker cheer gaan gee. Hi, by my het ek vir Annetjie en vir Annelien. Annetjie, sê gif my, hoe was dit aan die kant gewees? Ongelooflik, kan dit nie regtig vir julle beskryf nie. Ons het 'n wonderlike week gehad, baie goeie voorbereiding gehad en die dag toe dit saak maak, toe doen ons dit. Annelien, sê vir my, die visvang het jy, wat se type visse het julle gevang na ander kant? Daar was meer breem as roach, baie min vis gewees, maar ons het die grootes gaan haal en ek dink dit het ons gehelp. Dit werk altyd om 'n plan te hê. Annetjie, sê vir my, julle span bestuur, het hulle julle kwaai bygestaan? Absoluut, ons het ongelooflike bystand gehad. Ons het twee technische adviseurs gehad, ons reserve gehad. Ons het vir Robbie in Elaine gehad en ons het ook vir Werner saam met ons gehad. En ek sê vir jou, die span het ongelooflik saamgewerk. Dis a long time coming, baie geluk julle. Ek gaan bietjie met Werner gesels. Geniet dit, een van die dae sit weer ons beurt. Sien julle, lekker, gaan rus lekker hoor. By my is Werner en Elise. Werner, sê gou vir my technisch, wat het vir julle die verskil aan die kant gemaak? Wel, ek dink is die eerste jaar wat ons met so groot ondersteuningspan gegaan het, dit het van die begin af 'n verskil gemaak met Elise en Tarina daar, het ons omtrent op elke pen het ons iemand gehad, so ons kon kyk en die dames kon hengel, dit is die eerste ding. Die tweede ding is, die venue het ons gepas, het was groter vis, daar was nie baie klein vis nie, dit was bietjie meer van een strategiese gaming, jy moes bietjie groter kanse waag en ons was bereid om die kanse te waag. En op die einde van dag het dit gewerk. Elise, jou persoonlijke experience, hoe was dit vir jou gewees? Ek weet baie, ek het al baie gehengel in die wereld. Vir my was dit net hoe mense dinge aanpas en hoe hulle dinge wegsteek. En jy moet fyn kyk om, as jy iets wil uitvind. Jy kan nie sommer iets kry daar so nie. Ons het met verkykers gesit en kyk wat hulle doen. En aangepas. En dit het sukses afgewerk. Daar is nie baie wat hulle vir een Suid-Afrikaanse hengelaar kan wegsteek nie. Maar julle baie geluk. Regtig Werner, is long time coming. Ek is regtig trots op julle. En ek hoop dit sit paalhengel nou vierkantig pensioenpotjies heeltemal op die map in Suid-Afrika. Ek hoop so en ek glo ook dat ons het nou gesien wat is die waarde van ondersteuningsspan wat nie deel is van die span nie. En ek dink as ons dit nou beter kan doen en ons kan dit beter befonds, dan sal ons definitief meer sukses behaal. As daar enige borger daar buitenkant is wat dalk by die hengel betrokke wil raak, geef ons, stuur vir ons e-pos by vaskap@istv.co.za. Ons gaan dit kanaliseer na die regte plekke toe. Dankie dat julle saam gekuier het, nou gaan ons bietjie dam toe, sien julle by die water. Hi, ek is Karel, die kameraman. Ek gebruik Supercast, as het vir Loukie werk, sal het vir jou werk. Ek wil net hier van Vaskapse kant af vir die dames, Paal Hengelspan, wat soek pyk presteer het al oor sê, baie geluk. En vir die mense daar buiten wat dalk nie weet hoe moeilik dit is om in Europa met die matching of die Paal Hengels, soos wat ons het noem, een medaille te wen, dit is ontsaglik moeilik. Dit is amper so moeilik soos om in Indië te gaan toer vir ons cricketspelers en om 'n toetsreeks daar te wen. Dit is 'n prestasie of note. Dit is die eerste keer in die geskiedenis dat dit gebeur het. En ek hoop dit is die begin van groot dinge vir die Paalhengel. Baie geluk julle en ek hoop julle gaan die prestasie herhaal. Ek het my volgende stokkie, reg? Nou een van die kombinasies wat baie vir my goed werk in die somer.
triple D, hierdie oranjerige dippie wat jullie hier opzet, opzien is een bykie triple D. Ook een mask product. Nou die rede hoekom die mask product so goed werk, wanneer die visse spoon word daar baie feromone in die water vrygestel. En dit is hoe die mannetjies die wyfies kan opspoor. Nou, al die mask producte het ook feromone in. So dit is hoekom ons dit gebruik vir al hierdie tyd van die jaar. Wanneer die mannetjies meer ingestel is daarop, maar die wyfies interessant genoeg is ook aangetrek tot hierdie producte. So ons gaan hom inkry. Ek sien 'n ander poliesmandjie lê daar in die water, hopelijk gaan hy nou vir hom optel. En dan hoop ons dat ons 'n vis gevang. Net nog een van die goedjies waarop jy kan konsentreer vir al hierdie tyd van die jaar is baie hengelaars is na die winter, is hulle so vasgevang om die dieper water te bly hengel. En hierdie tyd van die jaar, sodra die watertemperatuur optel, beweeg die visse onmiddellik uit in jou vlakker water. Die rede daarvoor is veeldoelig. Deur die winter was daar nie so baie vis in die vlak water nie, so nommer 1 is daar meer kos beskikbaar vir die vis. Hulle gaan soontoe om voor die spon bietjie gewigsmassa op te tel en om hulle in staat te stel om seker te maak dat hulle kan paar. O, hier loop die eerste stok. Hy is aan. Daar sy. So, as jy in hierdie tyd van die jaar gaan hengel, vermy daai diep water. Jy gaan groot vis vang in die diep water, maar as jy wil baie vis vang, as jy wil kompeterend hengel, gaan hengel in daai in die vlakker water. Dis waar meeste van die vis is. Hier in hierdie dammetjie waar ek nou hengel, aan hierdie kant van die dam, is daar baie diep gat tot op 3,5 meter. En hier waar ek gooi, is het miskien 1,5 meter. Dit al kom so bank en dan maak jy so lekker harde bank daar. Nou, ek hengel ook die vlakkant van die dam op hierdie stadium. So, dit is die eerste visie aan. Ek wonder of hierdie stok dalk nou 7-8 minute geleed. So, dit werk definitief. Dit is die ene met die Kiana in die duivelsdrek. So, tik haar eerste boksie. Eerste visie vir die lengte is aan die lijn. Dit is toch een wijfie vis. Toch een wijfie vis. Kijk hier zo. Hoe lekker rond te staan hier die maagie. Dit is nie een baie groot wijfie nie. Hierdie vis onder normale omstandighede sal seker so hier rondom 1 kilo weeg. Maar met die eiers in die lyf is hulle makkelijk 1 kilo en een half. Amper die helfte van hulle gewigsmassa meer. Nie een baie vis in baie goeie kondisie nie. Hier is bietjie baie karp in die dam. Maar dit is die eerste visie vir die lengte. En altyd welkom. Kom ons sit daar terug en dan vang ons nog eenetjie. Ah, hier is een visiekie aan. Oeh, is een gat en geraate vis as ek die ding so voel. Maar is hy lekker van hengel, vooral oewer hengel. En vooral is ou ligas hengel. Die ligas seisoen is ook nou aan die orde van die dag. Enige vis tel. Dit is lekker. Dit is nie soos met die karpengel waar ons net groot vis kan vang nie. Enige vis tel. Wil jy nou vir my sê ek vang 'n kirper hier vroeg in die winter of vroeg in die lengte? Daar is definitief 'n kirpertjie. Ek gaan hom nie skep nie. Gaan hom sommer net so inswaai. Dit is ook natuurlike ding van die maskprodukte. Dit is nie te sê dat ou die maskprodukte net in die lengte moet hengel nie. Die maskprodukte waar jou kirpers jou karpas begin optel, is hulle baie lief vir die maskprodukte. Moet nie my vra hoekom nie, dit is maar net een van die dinge. Ek het al baie kirpercompetities gewen met maskprodukte. My eerste groot competitie wat ek in my leven gewen het, was met triple D gewees. En ek het dit met 'n kirper gewen wat bo 'n kilogram moes gewees het. Ek het geweet ek gaan die vis vang, as ek die aasie op die regte tyd in die water kry, en ek het sommer vir die mense voor die tyd gesê, hulle kan maar die check in my naam uitmaak, want dit was 'n wintercompetitie vir kirpers. Nou, as jy kirper in die winter met 'n maskproduk kan vang, dan sê dit definitief vir het werk. Volgende kombinasiekie, vooral vir hierdie tyd van die jaar, een van die belangrike goed wat jy altyd moet onthou, daar is seker nie 'n belangriker tyd van die jaar om met fluorescentprodukte te hengel. Bietjie FX wat ek hier op die bol gesit het, dit maak hy wolk in die water, en soos waar hy wolkie trek jy hier saam met dit. Die rooi wat jy daar sien, superkaarse vatikakkie,
is een baie underrated product, dis een van my eie producte, maar is iets waarmee ek self baie min hengel. Maar as ek het gooi, vang ek altyd een vis met dit. So gaan probeer dit, dis een baie goeie kombinatie. Ek hou partymal daarvan, vir alles die maries in die gang kom, om een van die deegies, of een van die aasies in die vatikakkie te dip, of in die FX te dip, baie goeie kombinatie, al een klomp vis met dit gevang. Gaan probeer dit gerust, as hy vir my werk, gaan hy vir julle werk. Op ons vaskapprogram elke keer as ons uitkom, is ons nogal redelijk onder druk om vis te vang. Ons hengel net met supercast producte. So hengel met supercast, wanneer jy uitgaan om te hengel en jy sal verseker wees om sukses te kry. Ek gaan nou weer vir julle wys hoe ons op die inhakmotore hengel. Wanneer ek gooi, wanneer die bol op pad is, gaan julle sien ek gaan my stok terugbring. En wanneer die lijn klaar is, dan gaan ek die bol basis sagies op die water neersit. So kom ek praat julle dier, daar loop die ander stok, maar laat hom maar gaan. Ok, ons het ons merk, gooi hom, bring die stok terug, daar is hy klaar, en ons sit hom sagies op die water neer. Nou hierdie lijn wat ek terugwen, daar is hy op die bodem, hierdie bietjie lijn wat ek terugwen, is meer as genoeg vir hy visie om teen hierdie stywe draad te trek, en ek dink jy gaan my stok van die melk af kan trek, ons gaan kyk of het gebeur, maar hierdie oogie kan daarom nog hier vashak. So onthou dit, sit jou eerste oogie achter jou mikkie, hy kan nie vashak, hy behoort om nie af te trek. Hy behoort eerder jou hoekleinkie te breek, maar ek hengel eerder op 'n kool, vang 'n paar vis meer en verloor 'n hoekleinkie of twee vir die dag. Maar ek moet sê, die kere wat dit gebeur het, kan ek nie eens op hierdie hand tel nie, so baie min gebeur. Hierdie polisman aansit, en dan vang ons gerai aan 'n visie. Ek sien hy trek hy lijn vir woed daar. Kom ons kyk hoe lyk hy daar. Daar is hy, hy is aan. Ek het nou net gedink hy het afgekom. Hy voel nou 'n bietjie beter vis. Ja, hier is 'n beter visie. Dalk is dit nou een van die wyfie karpe. Moet sê, dit is vir my verskriklik lekker om met klein stokkies, klein katrolletjies, ligte stroppies te hengel, want dit is waar oor oeverhengel gaan. Baie mense stuur vir ons boodskappe op Facebook en hulle stuur vir ons e-post en sê, maar die kombinaties en die goed wat ons op vaskap gee, werk nie vir hulle nie. En dan 90% van die tyd is dit hulle stroppe wat verkeerd is. So, net so belangrik soos wat die kombinaties is wat ons vir julle gee. Gaan bou die stroppe soos wat ons vir julle gewys het. Op die bank sien het ons al 100 keer vir julle gewys hoe met die rietvleis strop lyk. Supercast het ook nou nuwe stroppe in die mark. En ons gaan een van die dae klips op ons vaskap website sit waar ons vir julle gaan wys om stroppe te bou. So, sorg dat die stroppies reg is en jy gaan baie meer vis vang. O, hier is 'n mooi vis. So gepraat van ons vaskap website, jy moet bietjie gaan kyk www.vaskap.net, dis ons vaskap website, baie interessante goed. Vaskap klap is aan die gang, op, dis om ons kyk hoe lyk hy. Hierdie is 'n wyfie karp, kan sommer van bo af sien, hoe die pensie hang, en hoe, kyk as ek daar so druk, ook in die pensie is baie sag daar, en die hoek het sommer uitgekom, dankie sissa. Maar hoef ek om jy uit te haak nie. Regtige karp in 'n pyk kondisie. Kyk hoe bruin is hy lippe, hy is half oranje. Dis hoe hulle in die modder wei. Hy sit tot modder boop haar kop. So hulle is nie bang om hulle kop in die modder in te druk. Om 'n aasie of 'n wurmpie of 'n ding uit te grou nie. Baie mooi vis. Ek was besig om julle te vertel van ons vaskapklap. En so aan die gang. Nou vir die van julle wat nog nie aangesluit het by ons vaskapklap nie, moet asseblief nie nou vir ons SMS stuur nie. Gaan na ons vaskap website toe. www.vaskap.net is die website adres. Op die website, is op die welkomblad, is daar vormpie wat jy kan invul. Vul die vormpie in, druk die submit knoppie of die knoppie om mee te stuur en jou detail gaan automatisch by ons opop. Ons gaan jou dan kontak en vir jou sê wat jy moet doen om by ons aan te sluit. Daar is 'n maandelikse koste daaraan verbonde. In die tyd hierdie program uitgegaan het, is hierdie mense wat vroeg by ons aangesluit het, hulle eerste pakket ontvang. Blekkie Swart CD, met ons vaskap thema lied op en 'n klomp van sy ander liedjies, as ook vaskap programme, en as nog baie ander goedjies wat ons veel op 'n later stadium gaan gee. Maar gaan kyk wat sy voordele is al vir die klaplede. Ons gaan klere verkoop op ons website, ons gaan 'n klomp speciale aanbiedinge hê, en baie belangrik, ons vaskap klaplede, van gratis klinieke by ons bywoon. Ons gaan beoog om eers 4 in die jaar te hou, later 6 in die jaar, dus 1 elke 2 maand. Ons gaan die hele land volrein met die geldjes wat julle vir ons gee.
Op die einde van die dag gaan hy klap maak, laat vastkap kan voorbestaan. Daai stok trek stokstyf, hy kan nie eens met daai katrol loop nie. En hy is regtig nie so styf gestel nie. Gaan hom dalk 'n bietjie slapper stel vir die laaste visie van die program. Wat ons kan kyk of hy hom van die mik kan aftrek. Oeh, hy is weg. Hy is weg. Dalk is my hoek klein af. Kom ons kyk. Ja, hy is nog al twee dae. Dalk was ek maar net 'n bietjie haastig. Kom ons gooi hem in, ons vang nog enetjie. Ok, ek gaan nou weer die enetjie ingooi. Hier is die spoel wat nie ingehaak is nie, waar die lijn opgemerk is met die permanent marker. So ek het my merk aan die ander kant, maak seker die gooi hard genoeg, daar gaan die swaar, daar gaan hy, druk hom vas. En ons is nabijerig aan die kol. Daai swaar is omtrent daar waar my polisman nou gaan hang. Maar wat ons laat doen, ons laat hom terugkom. Ek gaan nou vir julle wys waar sit hy. So nou weet ek precies, hy sit so daar... Net deur my eerste oogies, kom ek wys julle waar sit hy. Hier sit hy. Hier sit die swart lintjie van hier tot hier. So ek weet, daar loop die ander stok. Kom ons kyk of hy hom van die mik af gaan trek. Oh, ek is nou hier besig. So dit werk nou goed. O, gatapatata. Hy spoed is nog net op vaskap. Anders is hy polisman nou weg. Hier is my swart lyn. So ek weet, ek is omtrent daai lengte van my kol af. Wat in hengelterme amper niks is nie. Kom ons vang hy laaste visie. Hy het hom nou getrek. Ek het hy drek sagter gestel. Maar soos julle kan sien, kom ons kyk. Die vis het nou klaar gehardloop. Ek gaan hom heeltop. Daar is hy nou teen die haak. Hy is teen die haak. Daar word die lyn slap. So wat gebeur met die rek in die lyn? En onthou, hoe dunner jou lyn is, hoe meer rek. Met daai rek in die lyn, hy sal hom trek tot teen die haak. En 90% van die tyd, as hy die stok gaan vorentoe trek, sal hy trek tot teen die eerste oogie. Lage haakie visie. Jy kan rustig aangaan om jou ander vis te land, of jy my polisman aan te sit. Sien, hy het heeltemal teruggekom, haal word my lyn nou eers tyd. Kom ons haal hom uit. Jy hoef hom nie te slaan nie. Hy het hom self gehaak. En nou net hier al my besse boomstomp gaan. Gaan probeer het gerust by die huis. Wanneer jylle vliegas hengel, al hierdie goedjies wat ek vir jylle wys, met die inhak, met die merk, gaan alles jou hengel verbeter op die einde van die dag. Gaan probeer die kombinaties wat ons vir jylle gegeet. Onthou, as dit nie een supercast product is, kan ek jou nie help. Maar as dit een supercast product is, as hy vir my werk, en hy werk vir ons kalk, dan moet hy vir jylle werk. Oeh, is dat blauw kirper! Dat is al nie te sleg nie. Kom ons al hem af. Dan wees ek vir julle hoe mooi is. Nou. Die hoekies om uitgekom. Prachtige blauwe. Nie die grootste vis in die wereld nie. Maar ek moet sê, lekker om hulle hierdie tyd van die jaar te vang. Wie kom keier, vang ons een paar blauwe. Tot de volgende keer. Donderdag aand, sien ons julle weer. So, tot de volgende keer, dankie dat julle saam gekeier het. Vir die ouens wat nog nie op ons website was nie, gaan maak een draai als een klomp verrassings en groot dinge wat kom. Sluit aan by ons, raak deel van die vastkap familie. Sien julle volgende donderdag aand, tot ziens. Sunscreen, langs die water, ooh.